Dit was net kort voor ek hier gekom het, maar die stories het nog vol op die pik rondgeloop. En toe moes ons as eerstejaars studente elke aand wag staan by die pik. Tot 12 uur in die aand, hier van 6 uur se kant af, was ons uitgeplaas rondom die pik kampus. En dan het die ou here so elke kwartiertjie by ons 'n ronde kom doen om te kyk of ons nog op die wag is en te hoor of het alles veilig is, want ons het inderdaad weer 'n soldateaanval verwag. Die verhouding tussen die soldate en die pikke was uiters gespanne. Die rede is daarvoor, onder andere, as ons fliek toe gaan, dan moes jy aan die eind van die fliek opstaan wanneer die volkslied God Save the King gespeel word. Studente het net summier geweier, hulle wou nie opstaan nie, en dit het enkele kere gebeur, as die volkslied gespeel word, dan trek die studente agter in 'n koor los, help 'n bietjie, help 'n bietjie, help 'n bietjie daar. En voordat ons by die fliek uit is, dan het die vuiste gewoonlik al geklap. Dan was het ook gebruiklik, as jy in die straat stap en daar kom 'n soldaat van vooraf aan met die rooi lussies, hy het die eed geteken, die rooi eed, hy is bereid om in die buiteland te gaan veg. Dan het 'n student nie uitgedraai nie, jy het daai soldaat geskouer. Ja, en dan was die gevolg, die vuiste klap, hulle slaan mekaar. En daar het 'n uiters gespanne atmosfeer tussen die militêre basis en die universiteit ontstaan, en dit het toe aanleiding gegee tot die soldateaanval wat ek net nou beskryf het.